so getrou en sal my oor behou in die tyd dat het lyk dat het donker is, hoe ek loof en ek prys hierna, hy bly getrou. Selfs dwars deur die nacht bly die trou van krag, by die waak oor my saak en ek heerlik slaap, heerlik slaap. O, ek loof en ek prys die naam, hy bly getrou. As ek dink oor tye swaar, was die trou en altyd daar, in my grootste erge eer, het die trou die uitkomste gestuur, die is getrou, en sal my oor behou, in die tyd, dat het lyk, dat het donker is, donker is. O, ek loof en ek prys die naam, hy bly getrou. Jesus leer, dat hy kom weer, hy kom weer. O, ek loof en ek prys die naam, hy bly getrou. O, ek loof en ek prys die naam, hy bly getrou. O, ek loof en ek prys die naam, hy bly getrou. Filippense 3 vers 14 sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en strek my uit na dit wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my krag gee. Romeine 12 vers 1, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige, aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst, vers 2. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Kan 'n mens verander? Of is 'n mens maar gedoem, soos iemand gesê het? Ek is nou eenmaal so gemaak en so gelaat staan, en niks en geniemand sal my ooit kan verander nie. Is ons maar soos wat iemand uit onderwyskringe gesê het, ons is geleer in die onderwys dat 'n mens se persoonlikheid kan nie verander nie. Is 'n mens maar gedoem, soos wat hulle vanuit korrektiewe dienste die gevangenis vir ons sê, dat 70% van die gevangenisse daar is gewoonte misdadigers en hulle kan nie verander nie. Is ons maar soos die sielkundige sê van psigopate, dat hierdie mense het toe nooit berou nie, hulle kan nie verander nie. Is ons maar soos wat die spreekwoord sê, 'n jakkals verander van haar, maar nie van streek nie. Is ons maar soos wat mense in die huwelik sê, ek is met 'n narsis getroud, en narsiste kan nie verander nie. Geliefdes, as ek hierdie dinge hoor, dan voel ek ongemaklik en baie kriewelrig
En dit voel vir my, ek moet gehoor gee aan wat mense sê. Maar ek wil 'n paar goedjies aan jou voorhou vandag. En uiteindelik wil ons by die goddelike kant kom. En dan kyk ons, wat weeg die swaarste? Nommer 1, 'n negatiewe faktor wat wel mense verander ten kwade, en dit is namelijk haat. Haat verander mense ten kwade. As iemand begin haat, verander sy lewe in die rigting dat hy word 'n wrede mens, 'n bose mens. As jy twee foto's sou neem van voordat hierdie man begin het om te haat, kan hy moontlik 'n mooi gesig gehad het, maar daarna is dit amper onherkenbaar soos wat hierdie persoon verander het. En die ergste is dat jy is 'n dwaas om toe te gee aan haat. Daar's 'n teksvers in Job 5 vers 2 wat sê, want verbitterdheid vermoor die dwaas. Daar's 'n Bybelse voorbeeld, naamlik Agitofel, die intieme raadgewer van Dawid, wat op 'n stadium vir hom die beste raad gegee het. Maar ongelukkig was sy kleindogter Batsheba. En nadat Dawid haar swanger gemaak het, het daar 'n intense haat in sy hart teenoor Dawid ontstaan. En 'n mens kan jou voorstel dat hy hierdie dinge bedink het en min of meer soos volg sou redeneer om te dink. Alles wat ek vir die koningshuis en vir Dawid gedoen het, en nou stort hy my en my huis en my familie en my naam in hierdie skande. En ek kan my voorstel hoe dit hierdie mondhoeke van Agitofel beginne sak het. Sy vriendelike, innemende gesigsuitdrukking het plek gemaak vir 'n wrede gesigsuitdrukking. En toe Absalom teen Dawid in opstand kom, was Agitofel soos blits daar om Dawid teë te staan en slegte raad teenoor Absalom te gee. En toe sy slegte raad nie opgevolg word deur Absalom nie, toe het hy heen gegaan en homself om die lewe gaan bring deur hom op te hang, 2 Samuel 17 vers 23. Haat het hom doodgemaak. Begin net om anders kleuriges, begin net om ander rasse, begin net om anders denkendes te haat. En jy verander soos wat 'n barend strydom geword het en begin 'n wild op mense te skiet. Ons hoor al meer hierdie situasie in Amerika en moontlik ander plekke ook in die toekoms. Haat verander mense. Die Bybel sê as ware, dis 'n dwaas wat toegee aan haat, want dit vermoor jou op die ou end. Maar prys die Here, liefde kan ook 'n mens verander. As die man wat my vertel het van die ou oomie wat met twee kieries geloop het en toe kom daar 'n jong blaartjie oor sy pad en hy gooi al twee kieries weg en hy loop kiers op. Liefde het hom verjonging laat ervaar. Daar's 'n Bybelse voorbeeld, Mefiboset was die seun van Jonathan, maar in die vlug toe Dawid koning word, het die nageslag van Saul gemeen, Dawid sal hulle allemaal doodmaak soos die gebruik was van konings in daardie tyd. Maar in die vlug het Mefiboset geval en verlam geword en toe is hy weggesteek en een kant geblei by 'n plekkie met die naam van Lodibar. En daar kan ek my voorstel dat die opvoeders van Mefiboset hom aangehits om Dawid en die geslag van Juda te haat. Maar as gevolg van die verbond tussen Dawid en Jonathan, het Dawid gesoek om aan die nageslag van Jonathan goed te doen. En hy hoor van Mefiboset wat nog oor was en lewe. En Dawid het vir Mefiboset laat haal en hom aan sy tafel laat eet. En ek wil glo daardie haat het verander in wederkerige liefde en waardering vir Dawid. En Mefiboset se lewe het ten goede verander. Is daar mense in jou lewe wat jy moontlik haat en weer wraak wil pleeg? Hoor wat sê Romeine 12 vers 21, moenie julle deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Ek lees in 'n artikeltjie in die Reader's Digest destyds, daar was die Russiese strafkamp, waar mense wreed mishandel en vervolg is, en daar was ook gelowiges in gewees.
Hulle sit die oggend geslaan met knubbels, hulle is in 'n gat gesit en dan is daar nagvuil oor hulle uitgegooi. Jy kan jou eintlik nie so iets voorstel nie. En dan het was die logiese reaksie, die natuurlike reaksie om jou vervolgers te haat en te smag na die dag om hulle in die hand te kry en weer wraak te pleeg. Maar daar was ook 'n pastoor onder hulle en hy het die gelowiges aangemoedig om hulle eerder vir hulle te bid en hulle te seën na aanleiding van Matteus 5 vers 44. Julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat, bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Gevolglik het net hierdie gelowiges wat dit toegepas het, oorleef die gevangenskap. En die ander mense wat daar was, wat met bitterheid gevul was, het binne 'n omsientjie beswyk letterlik doodgegaan. Seer kry verander ook 'n mens. Dr. John Maxwell, die groot spreker, het gesê, mense is bereid om te verander as hulle genoeg seer gekry het. Die hardste man moet net genoeg sy kop stamp, dan word hy sag. Besef hy, ek vernietig myself. Is daar nie 'n makliker uitweg nie? Die Bybel vertel vir ons van Saulus van Tarsus wat dreiging en moord geblaas het teen die disippels van die Here, Handelinge 9 vers 1. En hy moes seer gekry het in die proses, want hy het ook besef, hy doen nie reg om hierdie mense so kwaad aan te doen, want later sê Jesus vir hom, dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. 'N prikkel was 'n skerp pen wat gebruik is om jong osse wat ingespan is te leer. Wanneer die os dan nou skop, dan is daar die pen daar gehou en hy skop hy vas teen daar die pen en hy kry seer en hy leer, ek kry seer, ek moet ophou om dit te doen. Seer kry, verander jou. Die idioom sê, 'n donkie, selfs 'n donkie, stamp nie sy kop teen dieselfde steen nie. Die Namakwalander het ek hoor sê, jy word slim daar waar die hond jou gebyt het, en jy, ou maat, daar een kant ver. Hoe lank wil jy nog seer kry? Hoe lank wil jy nog baklei? Hoe lank wil jy nog swoeg en wroeg en spartel en sweet? Die Bybel sê die weg van die ontroues is hard, Spreuke 13 vers 15. Het jy nie al genoeg seer gekry nie? Jesaja 1 vers 5 vra, waar wil julle nog geslaan word, dat julle voortgaan met af te wyk? Die hele hoof is siek en die hele hart is krank. Vers 6, van die voetsool af tot die hoof toe is daar geen heelplek aan nie, maar wonde en kwesplekke en vars houwe. Hulle is nie uitgedruk of verbind of met olie versag nie. Is dit dalk 'n beskrywing van jou lewe, my vriend? Van jou kinderdae, van jou huwelik, van jou gesin, van jou verhoudingslewe? Jou liedjie sê, en jy, ou maat, daar een kant ver, lyk of jy honger kry, kom na die Vader, kom maak reg, genade, maak weer vry. Visie in die vierde plek verander ook mense. Mense wat geen visie het nie, visielose mense, maal soos 'n trop skape, wat daar geen herder is, wat hulle in 'n rigting kan vat nie. Mense sonder visie let op mekaar, konsentreer op mekaar se foute en tekortkominge. Spreuke 29:18 sê, waar daar geen visie of openbaring is nie, gaan die volk bandeloos. Gee vir mense visie, dan het hulle iets om na te streef, iets om voor te leef, iets om na te jaag, 'n doel om voor te lewe. Dit bring die mooiste uit mense te voorskyn. En die beste visie is om die Here Jesus na te volg. Hebreërs 12 vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus Christus, leidsman en voleinder van die geloof. As ons Jesus kan voor ons hou, en Jesus bo ons hou, en nie onder ons en agter ons nie. Bring vir donker Afrika Christus as fokuspunt, het die sendelinge geglo. Neem Jesus as visie na die agterbuurtes en die krotbuurtes en die plakkerskampe. Alles sal verander word. Mense wat op Christus fokus, steel nie,
maak nie dood nie. Mense wat op Christus fokus, verkrag nie. Handel nie met dwelmmiddels nie, verkoop nie hulle liggame nie, maar hulle word soos die een op wie hulle fokus. Vyftens, die woord van God verander mense. O, loof die naam van die Here. Dit was die woord wat God hierdie hele skepping in sy bestaan ingespreek het. En daarom sê ek, gee maar vir my die slegstes, gee maar vir my die swakstes, gee maar vir my die dronkaards. Die woord van God sal hulle verander. Hebreërs 4 vers 12 sê hierdie woorde. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. En het dring deur tot die skeiding van siel en gees en murg en gewrigte. O, die woord van God kan indring waar niks anders kan indring nie. En daardie woord verander mense. Loof die naam van die Here. Daar in 2 Korintiërs 3 vers 18 sê hy. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou, sy heerlikheid in die woord, word ons van gedaante verander, van die een beeld van heerlikheid, tot 'n volgende beeld van heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. God verander my, soos wat ek sy heerlikheid in sy woord aanskou. Sestens, keuses, my keuse verander. Ander my, hoe moet ons God nie dank, dat ons nie 'n robot is nie, maar dat ons 'n keuse kan uitvoer, man, jy moet eintlik nou daar spring, en sê, Here, ek prys u, dat ek 'n keuse kon maak, of dat die belofte daar is, dat ek nog vandag 'n keuse kan maak, sonder 'n keuse vir Jesus Christus, sal jy nêrens kom nie, waarom is dit so, dat traditionele Christene, geen getuienis, van wedergeboorte het nie. Waarom sukkel hulle met geloofsekerheid? Hulle het geen dag en datum nie, omdat hulle nog nooit voor 'n keuse gebring is nie. Nog nooit is hulle voor 'n keuse gestel. Vandag moet jy jou sonde bely. Vandag moet jy die Here Jesus Christus aanneem. Vandag moet jy jou bekeer. Vandag moet jy 'n besluit maak vir die Here. Geliefdes, daarom moet ons mense bring by 'n keuse, by 'n besluit. Ek dink aan die Here Jesus, hy stap daar langs die see van Galilea en hy sien 'n klomp vissers hier in Markus 1 vers 17 en hy sê hierdie woorde, volg my en dadelik maak hulle 'n keuse. En die Bybel sê, en dadelik het hulle nette laat staan en Jesus gevolg. Jesus sien vir Matteus by die tolhuis sit en Jesus besef dat hierdie man, daar is iets beter vir hom as om daar te sit en geld op 'n oneerlike wyse te bekom. En hy maak vir hom hierdie uitnodiging in Markus 2 vers 14, volg my. En sê die Bybel, en hy het opgestaan en hom gevolg, hy het 'n keuse uitgeoefen, prys die naam van die Here vir 'n keuse. Jesus sien vir Saggeus in die wilde vyeboom en hy sê, Saggeus, maak gou, klim af, want ek moet vandag in jou huis bly. En hy maak hierdie keuse, Lukas 19 vers 6. Hy maak toe gou en klim af, net om met blydskap ontvang. Ons kan ook sê met blydskap in sy hart ontvang. Sal jy vandag die Here Jesus met blydskap ook in jou hart ontvang, as jy dit nog nie gedoen het nie? En hier kom ons by die beste voorbeeld. As God hierdie man kon verander het, kan hy almal op hierdie aarde verander. Naamlik Saulus van Tarsus, van wie ons gelees het, dat hy dreiging en moord geblaas het teen die kerk en teen die Christene, teen die volgelinge van Jesus. Ons kan sê die aards vyand van die volgelinge van Jesus. En hy maak 'n dramatiese keuse op die pad van Damaskus. En God red hierdie man wat teen die prikkels geskop het. Ek sê weer, as die Here daardie man kan verander, is daar kans en hoop vir elke denkbare mens op hierdie aarde. Ek dink aan die gelykenis van die verlore seun. Hy sit daar in die ver land in die varkhok. Dit typeer die uiterste van sondes waarin 'n mens kan verval. En toe hy sy keuse uitoefen, toe staan hy op en hy gaan terug na sy vader. Sy vader het vir hom reeds gewag en uitgekyk.
Daarom moet een mens een keuze uitoefen. Daarom kan je niet blij zitten. Nie. Als je vandaag komt, zal God jou red, ongeacht wie jij is. En die laatste middel wat krachtig is om levens te veranderen, is God zelf. Die krachtwerking van die Heilige Geest, koning Saul. 1 Samuel 10 vers 6. En die Geest van die Heere sal oor jou vaardig word, zodat jy in een ander mens verander word. 1 Samuel 10 vers 9. En net toe hy sy skouer draai, dit is nou Saul, om van Samuel af weg te gaan, het God sy hart verander. Ek sluit, jy het vandag gekom by 'n T-aansluiting. Jy het vandag gekom by 'n kruispad. En ek roep jou op om 'n keuse te maak. 'N keuse vir God en 'n keuse teen die duivel. 'N keuse vir die hemel en 'n keuse teen die hel. O, die Here kan jou lewe verander. Die Here kan psigopate verander, mits hulle kom. Die Here kan 'n narsis verander, mits hy sy hart vir die Here Jesus oopmaak. Die Here kan die vuilste van sondaars verander, mits hulle na Jesus toe kom, want Jesus is nog steeds die persoon wat op die kruishout gesterf het vir elke denkbare mens dat hy gered kan word. Die Here is daar vir die gewoonte misdadiger. Hoe die Here kan jou situasie verander. Jy het met jou verlede vandag gekom by die kruispad. Die Here kan jou bitterheid verander in geluk, mits jy 'n keuse maak. Die Here kan jou hartseer verander in vreugde, mits jy 'n keuse maak. Die Here kan dood verander in lewe, mits jy 'n keuse maak. Die Here kan jou haat verander in liefde, mits jy 'n keuse maak. God kan my en jou verander en ek maak die keuse. Wil jy dan hierdie gebed en opregtheid agter my aan bid en met God daar praat, waar jy ook al jou mag bevind, en sê, Hemelse Vader, ek kom na U, en ek wil so graag verander. Kom verander my hart, kom verander my lewe. Ek bely dat ek 'n sondaar is, ek bely dat ek ver van U af verwyderd staan, maar o, ek kyk na U Seun Jesus Christus, toe hy daar op die kruishout gehang het vir my, en met sy bloed betaal het vir my sondes. Vergewe my Here, alles wat ek verkeerd gedoen het in my hele lewe. Vergewe my alles wat ek verkeerd gesê het in my hele lewe. Vergewe my alles wat ek verkeerd gedink het, wat ek versuim het om te doen. Ek spreek alle mense vry wat my te na gekom het. Was my met die bloed van Christus Jesus. Vergewe al my sondes. En hoe nou dat my sondes gewas is in sy bloed, nooi ek Here Jesus as redder, as verlosser, as saligmaker, kom in my hart deur die werking van die Heilige Gees, wederbaar my, red my, skryf my naam in die boek van die lewe, ontsondig my, maak my hele lewe rein en skoon, skep vir my 'n rein hart, o God, soos wat Dawid gebid het, wat beteken, Here, gee vir my 'n nuwe hart, want die ou hart kan U nie dien nie, maar met 'n nuwe hart wat God gemaak het, kan ek U dien. Help my op hierdie pad, Here, help my om te volhard op hierdie pad, om U entiteit te volg tot die einde toe. Ek dank U, Vader, ek prys U, Here, U hoor en verhoor my gebed in hierdie dag, op hierdie wonderlike dag. Ek bid dit in die naam van U Seun, Jesus Christus. Amen. Geliefde, hoor my vandag, as jy hierdie gebed gebid het, kom nommer 1, glo nou God, dat hy jou red, dat hy jou lewe verander. Nommer 2, nou is dit so belangrik, dat jy vir iemand sal vertel, dit gee jou groter sekerheid, dit bewys dat jy regtig deur is met die Here, as jy bereid is om vir iemand te vertel, jy het vandag jou hart vir Jesus gegee. Nommer 3, dis belangrik dat jy ook nou verhouding met die Here sal hê deur te bid, met hom te praat. O, dis wonderlik om met die Here te praat, oop oë, geknielende, leende, sittende, enige manier, God is daar, hy woon nou binne in jou, konsentreer nou daarop, dat God binne in jou woon, al voel dit selfs nie so nie. Nommer 4, is dit belangrik dat jy die Bybel sal lees. Jy kan 'n keuse maak, of jy lees die boek Johannes, of die boek Handelinge.
Het is niet moeilijk om dit te lezen. Nie. Probeer één hoofdstuk op een dag lees. Als daar gedeeltes is wat je niet verstaan, nie, iewers op die scherm zal daar een nummer van mij wees. Je kan mij persoonlijk WhatsApp en mij vragen. Ik zal proberen om te verduidelijken en te verklaren. Nummer 5 is ook belangrijk dat je zal inschakelen bij je goede Bijbelse gemeente, waar daar voor jou individuele aandacht zal wees, waar mensen rechtig in jou belang stel, omdat jij nou een nieuwe volgeling van Jezus is. God zien jou rijkelijk. Shalom. Ik weet zeker, daar is niks in die lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Als God dan vir my is, wie zal mij kan teestaan, om nog beskuldigings teen my in te bring? En als die Vader mij in Christus vry gespreek het, wie zal om kan keer as hy besluit om mij te zien? Ek weet verseker, daar is niks in hierdie lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Als God dan vir mij is, wie zal mij kan teestaan, om nog beskuldigings teen mij in te bring? En als die Vader mij in Christus vry gespreek het, wie zal om kan keer sy besluit om mij te zien? Ek weet verseker, daar is niks in die lewe, geen bose magte, geen dood of engele, wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Wat mij kan skei van die liefde van die Heer. Wat mij kan skei van die liefde van die Heer.